Ek is Paul Kruger, eienaar van Seeff Hermanus, prinsipaal en MD. Ons het oor die 200 verhuurings wat ons hanteer, ons dan net onder die 3000 vakansieverhuuringsnagte wat ons laas jaar hanteer het. Ek is nou al 23 jaar op die nasionale direksie van Seeff ook en hulle weet hoe sterk ek voel oor PayProp. Ek is Sanet Nel, ek is die rentalbestuurder van Seeff Hermanus. Ek is die persoon agter PayProp wat my lewe baie gemaklik maak as administrateur. Een funksionaliteit van PayProp wat definitief uitstaan vir my is die deposito's. Hulle kan enige tyd kan 'n huurder, kan 'n eienaar kan sien waar is die deposito, hoeveel rente kry hulle. Ons is 'n redelike groot span, so alleen kan ek dit nie doen nie. Jou sukses word bepaal deur die mense wat jy jouself mee omring. En van 2006 is PayProp 'n integrale deel van my verhuuringsbesigheid. Die sekuriteit wat daarmee gepaard gaan, die veiligheid en ons ook verbruikersvriendelik vir my personeel. 'n Groot pluspunt is die auditverslag wat jaarliks gedoen moet word. Dit was in die verlede regtig nag gewees. Ek en ons boekhouer het vir dae gesit daarmee om al die rekens op jou trustrekening te doen. Maar ek in die verlede met Excel spreadsheets moes werk en tot laat in die aande sit en hierdie betalings uitsorteer, maak PayProp dit net soveel makliker. En weet jy te alle tye wat aangaan in jou besigheid.